aansigte. As ons werk met aansigte, dan beteken dit maar net van watter punt af kyk jy vir 'n figuur of vir 'n voorwerp. So kom ons kyk gou na hierdie een. As jy nou na hom kyk, hier is 4 kubusies. Ons sien net 3, maar daar is 4. Kyk, daai boonsteen kan nie in die lug hang nie, so daar is 1 onder hom. Maar as jy nou daai mannetjie is en jy kyk nou van sy oogpunt af, daai mannetjie kyk nou reguit van voor af na hierdie figuurtjie. Wat gaan hy sien? Hy gaan net daai rooi vierkantjies sien. Hy gaan nie die wites sien nie. So as 'n mens reguit van voor af kyk, soos wat daai mannetjie nou kyk, sien jy net die 3 rooi vierkantjies soos wat hulle nou daar ingekleer is. Dan as jy nou so daai is die vooraansig. As jy nou in 'n vliegtuig vlieg en jy kyk af op hierdie ding, dan gaan jy die bo-aansig sien. So daarso is die bo-aansig. As jy van die bokant af kyk, dan sien jy nou weer net die oranje vierkantjies. Dan sien jy nou nie hierdie onderste wit vierkantjies nie. So daai noem ons die bo-aansig. En dan as ek van die sy-aansig af kyk, dan sien ek net hierdie geel vierkantjies hierdie kant. So ons sê daai is die sy-aansig. Nou kom ons kleer hulle gou almal in. So ons sê gou weer die rooi is die vooraansig, dis waar die mannetjie staan. So hy wys vir ons die voorkant van hierdie ding. Dan die bo-aansig is my oranje vierkantjies en my sy-aansig is die geel vierkantjies. So jou juffrou of meneer gaan vir jou vra in 'n toets of in 'n aktiwiteit, jy moet die goed teken. Jy gaan moet teken hoe lyk die vooraansig, hoe lyk die bo-aansig, hoe lyk die sy-aansig. Onthou nou as ons aansigte teken, dan teken ons dit nie driedimensioneel nie, jy gaan plat teken, so jy gaan net vierkante teken. Daar is nêrens 'n skaduwee nie, daar is nêrens 'n diepte of ja, dis net doodgewone vierkante in hierdie geval. So kom ons kyk gou, lyk die vooraansig wanneer ons dit teken. Onthou nou, jy gaan net die rooie sien. So daarso het ek nou vir jou prentjie gewys. Hierso gaan 2 vierkantjies bo op mekaar wees. Daai 2 gaan dan hierso in die prentjie wees en hierdie enetjie sit langs aan. So daar sit hy langs aan in my prentjie. Dan die bo-aansig, as ek hom gaan teken, gaan hy so lyk. Hierso is 1 vierkantjie onder alleen, so dis hy daai. Dan die bo is 2, daarso is 1 en daarso is 1 en daar het ek hulle 2 geteken. So daar is hulle, as ons hom van bo af kyk, gaan hy dan nou lyk soos daai oranje prentjie. En dan as ek van die sykant af teken, gaan hy so lyk. So weer eens, hierso sit nou aan die kant by die geel is 1 alleen en hierso gaan 2 bo op mekaar wees daai kant. OK, kom ons maak dit so 'n bietjie moeiliker. As jy na hierdie ene kyk, hierdie mannetjie wys vir ons die vooraansig, né? So as ons die voorkant van hierdie ding inkleer, daarso is hy, dan sê ons dis die vooraansig. Dit is die goedjies wat jy sien as jy presies voor daai ding staan. Onthou nou, jy gaan nie 'n driedimensionele ding sien as jy presies van voor af kykie. Jy gaan net daai 7 vierkantjies sien, net daai blou vierkantjies. Jy gaan niks anders sien nie. Dan as ons van bo af kyk, gaan hy so lyk. Jy gaan net die groen vierkante sien. En as ons van die sykant af kyk, dan gaan jy die geel vierkantjies sien en niks van die ander weer nie. Dan kom ons kleer hulle gou almal in. Die blaues is dan nou my vooraansig, die groenes is my bo-aansig en die geeles is my sy-aansig. Weereens, onthou nou, jy gaan, daar's 2 goed, hulle kan vir jou vra om te sê, wat is die aansig? So jou onderwyser kan vir jou vra, wat is die blou vierkantjies? Dan gaan jy sê, dit is die vooraansig. Of hy kan vir jou sê, teken die vooraansig, dan gaan jy die vooraansig so teken. So onthou nou, jy gaan kyk na die vierkantjies, jy gaan tel hulle, so ons sien hier in die onderste rytjie is 4, so as ek my prentjie teken, dan is daar 4 vierkantjies in my onderste rytjie ook, en in die boonste rytjie is daar 3, en onthou nou, daai een is presies bo op daai een, daai een is presies bo op daai een, en daai een is presies bokant daai een. So dit is hoekom hulle aan hierdie kant geteken is, daai driekies. En dan onthou nou, al wat jy sien is plat vierkante, daar is geen diepte nie, geen driedimensioneel nie, net plat. Ok, dan die bo-aansig gaan so lyk, hierdie een is nou nogals 'n bietjie meer ingewikkeld, maar ons kan nog steeds sien, hierso is 2 vierkantjies daar, daai tweekies, daar sit hulle 2. Dan hierso is daai 2 groenes en daar's hulle, en dan hierso loop sulke lang rye, sien jy, daarso is 1, 2, 3, 4 bymekaar, so dis hierdie 4 wat hierso gaan, en dan hier onder is ook 1, 2, 3, 4, so dis daai 4 wat daar sit. So dit is dan nou die bo-aansig. So as jy in 'n vliegtuig sit en jy kyk presies van bo af, dan is dit al wat jy gaan sien. Jy gaan daai groen vierkante sien. Dan as ons die sy-aansig gaan teken, gaan hy so lyk. Weereens gaan tel jou vierkante net om seker te maak. In die onderste ry is daar 1, 2, 3, 4 vierkante. So in jou prentjie gaan daar ook dan 4 vierkante in die onderste rytjie wees. En dan in die sy-aansig se geval sit daar nou ook 3 vierkante, maar hulle gaan nou in die regterkant sit. Sien jy, daar aan die regterkant sit hulle. Dis nou nie soos die vooraansig waar hulle in die linkerkant gesit het, die driekies wat bo is nie. So ons moet net mooi kyk. OK?
Nog 'n bietjie moeiliker. Kom ons kyk wat sien hierdie mannetjie nou. As ons dit inkleer, dan gaan ons sien hy gaan hierdie blokkies of hierdie vierkantjies, nie blokkies, nie vierkantjies gaan hy sien as hy presies van voor af kyk. Dan as ons van bo af kyk, as die mannetjie nou in 'n vliegtuig klim en hy kyk presies van bo af, dan gaan hy daai sien. Hy gaan daai pers vierkantjie sien. Dis sy bo aansig. En as hy van die sykant af kyk, dan gaan hy hierdie sien, presies van die sy af. En as ons hulle almal inkleer, dan lyk dit nou so. Nou, hoekom het juffrou nou nie daai wit vierkantjies daar in die middel, hoekom het ek hulle dan nou nie ingekleer nie? Want as jy presies van voor af staan, gaan jy nie daai twee sien nie. Hulle twee gaan weggesteek wees agter hierdie. En jy gaan ook, as jy van die sykant af kyk, gaan jy nie daai twee sien nie, want hulle gaan weggesteek wees agter hierdie. Dis hoekom ek hulle nie ingekleer het nie. Onthou nou, jou onderwyser gaan vir jou so 'n prentjie gee, wat van 'n fotostaatmasjien afkom, so hy gaan nie gekleurd wees nie. So dis nogals 'n goeie idee as jy kleurpotlode kan vat en dit inkleer. Kleur vir jou die bo-aansig 'n sekere kleur in, en die sy-aansig en die voor-aansig ander kleure. Dit help verskriklik baie as jy dit dan op die ou end moet gaan teken. So kom ons kyk gou. Hierdie is dan my voor-aansig, daar is my bo-aansig en daar is my sy-aansig. As ek dit moet gaan teken, onthou nou, ek gaan nou net kyk na die kleur wat vir my gewys word. In hierdie geval die voor-aansig, lyk vir my hierso gaan wees 1, 2, 3, 4 blokkies. Kom ons kyk gou eers hoe gaan hy lyk. So in my prentjie gaan hier ook 1, 2, 3, 4 blokkies wees, of 4 vierkantjies. Dan die volgende rytjie gaan ek hierheen sien, en by hom net bokant hom, kyk gou hier beweeg ons op, dan gaan ek daai en daai in sien. So dis 1, 2 en hierheen is sy nommer 3. So daar is my 3 vierkantjies daar. En by hierheen gaan ek daai in sien, en dan sy maatjies sit hierso, wat onderkant hom gaan wees, so dis 2. En hierso is enetjie alleen, hier's niks bokant hom nie. So dis enetjie alleen, so daar sit hy. Dan die bo-aansig van hierdie ding is nogals bietjie moeilik. Ons moet baie mooi kyk hoe lyk hy. Weereens, jy gaan tel jou vierkantjies of gaan tel die figuurtjie wat jy kry se stukkies. So ons sien hierso aan hierdie kant af is daar 4 vierkantjies. So dit is die 4 vierkantjies wat juffrou hierso geteken het. Dan by die volgende is, kom ons gaan sommer daar af. Daarso is ook 4 vierkantjies, so daarso sit hulle nou. En dan is hierso tweekies, onthou ek het daai nou klaar bygetel by daai, né? So hierdie tweekies is dan hier vasgemaak, daar sit hulle. En daai twee is hier vasgemaak, daar sit hulle. En hierso is mos 'n gaatjie, so dis hoekom in my prentjie ook daar 'n spasie oop is. Dan as jy die sy-aansig moet teken, gaan hy so lyk. Die trappie lê nou aan die ander kant toe, né? Hy verskil van die voor-aansig. So die sy-aansig gaan hier so enetjie hê, en daar by my prentjie is enetjie. Dan is daar weer 2 wat so is, daai 2 pas by mekaar, so daar is hulle 2. Hierso is 3 in hierdie lyntjie op, so dis daai 3. En dan in daai laaste enetjie is daar 1, 2, 3, 4, en daar in my prentjie is ook 4. Reg, kom ons probeer nog enetjie. As ons nou hierdie mannetjie wys ons die voor-aansig, né? So as jy die voor-aansig gaan inkleer, dan lyk dit so, en hy sê vir jou, daai is die voor-aansig. Sien jy hoe mooi help die kleur vir jou om aan te dui wat 'n aansig jy nou na kyk. Dan as ons in 'n vliegtuig sit heel bo, dan gaan ons die bo-aansig sien. Onthou nou, ons weet nie of daar agter nog kubusies is nie, hè? Ons is nie seker nie. So jy werk net met dit wat jy sien. As jy aansigte teken, dan werk jy net met dit wat jy sien. So daai is my bo-aansig. En dan as ek van die kant af kyk, van die sy af, dan is dit die sy-aansig wat jy nou daar sien. Reg, kom ons kleer hulle almal in. Daar is my voor-aansig, my bo-aansig en my sy-aansig. Weereens as jy dit moet gaan teken, kyk jy net na daai kleur wat hulle vir jou vra. So as jou juffrou of meneer vir jou sê, teken die voor-aansig, dan gaan ons nou net die pinkus kyk. So jy gaan daarso, is my pinkus, kom ons kyk gou of jy verstaan. Aan daai kant is net enetjie. So daarom is daar net een geteken. Hier langsom is daar 1, 2, 3, 4. So dan daarom is in die prentjie ook 4 vierkante langsom. En dan langs hulle is daar 3 vierkantjies. Daai is lekker maklik om te sien en langsom is 2. So hierso is ook 3 en 2. Dan die bo-aansig by hierdie een is ook nogals ingewikkeld. Kom ons kyk hoe lyk hy. Onthou nou jy begin by daai enetjie. So dis hy wat daar sit. Dan sit daar 3 langs mekaar so. So daar is hulle. En uit hulle uit is hierso 3. So dis daai driekies wat daar sit. En daai enetjie is weer vasgemaak aan daai enetjie, so hy gaan daar op. So daai gaan dan my bo-aansig se prentjie wees. En dan my sy-aansig gaan so lyk. Hy's lekker maklik. Hierso is 2, kan hulle sommer sien. So daar is 2. Langsaan is 3. So daar is 3. Hierso is 4. Ek moet mooi kyk. Daar is 4 en langsaan is 1 en daar is die 1.
Dis hy. So as iemand vir jou vra om aansigte te teken, gebruik kleur vir die verskillende aansigte in verskillende kleure in. Dit behoort jou lekker te help.